Spalk die Bybel oop by Matteus hoofstuk 28 Eerste evangelie beskrywing reg aan die einde van hierdie evangelie beskrywing die laaste 5 verse gewoonlik die laaste paar verse van 'n bepaalde boek of brief gee so ietsie vir die toekoms. Ge gee ook iets van 'n wegstuur. Briewe gee baie keer groet. Hier word die laaste gebeure van Christus op aarde verhal. Voordat ons dit saam lees, kom ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, Here wat 'n ongelooflike voorreg om by u eredienste mag wees. Ja, diens tot eer van u naam. U is die koning, die gewer van alle goeie gawes. Sodat ons dit kan ontvang. Waarin ons in besonder ook verryk wil word deur dit wat u vir ons bied. Is ons gebed dat u ook nou Hierdie gedeelte uit die skrif vir ons sal verhelder ja dat ons verstand hierby sal baat vind. Dat ons sal hoor wat hy sê, verstaan wat hy sê sodat wat hy vra ons kan gaan doen soos hy sê. Laat dit wees volgens u wil in Christus Jesus naam. Amen. Matteus 28 In die gedeeltes wat ons gelees het waarmee ons besig was, het ons die tydperk gedek wat bekend staan as die 40 dae waarin Christus nadat hy opgestaan het, verskyn het. Ons kan dus die verloop van die gebeure soos volg dan op 'n lyn sit en ons kinders kan dit graag doen by die huis dat ons verstaan waarmee ons besig is in hierdie tyd geloof in die kerklike jaar. Ons het begin met Jesus wat basies die laaste 7 dae spandeer in Jerusalem. Jy sal raak lees hy stap op 'n donkie Jerusalem binne. Hy ry op 'n donkie Jerusalem binne. En dan is hy in die laaste 7 dae van sy werk op aarde in Jerusalem. Dan gebeur op die donderdagnag die instelling van die Pasga. Wat ske is die die nagmaal. Hy vier die Pasga, hy stel die nagmaal in. Daardie nag word hy verraai. Daardie nag word hy verhoor en die volgende oggend gaan dit voort tot dit hier nie baie laat in die oggend klaar maak met Pilatus se laaste verhoor en 'n kruisigingsaankondiging. En dan word Jesus gekruisig en voorson onder daardie Vrydag is alles verby. Dan is dit Sabbat, dan is dit die volgende dag, die eerste dag van die week, dan is dit die opstandingsdag. Dan is dit vreugde. Dan verloop 40 dae vanaf hierdie dag tot by hierdie gebeurtenis waarvan ons die begin lees. Handelinge verhaal dit verder, maar die hemelvaart van ons Here Jesus vind plaas na 40 dae. En dan 10 dae later, die uitstorting van die Gees op Pinksterdag, op die Pinksterfees. Daardie tydlyn kan u gerus met u kinders deel en nie kan dit self want elke jaar is ons hiermee besig en dis nie raamwerk waarbinne dit gebeur vanaf die laaste week van Christus tot by sy kruisiging tot by so opst landingsverskynings en dan die hemelvaart waarna toe ons nou werk en Jesus het gesê vir sy disippels gaan na Galilea en gaan wag vir my op 'n bepaalde plek hier word dit beskryf Matteus 28 vers 16 en die 11 disippels het na Galilea gegaan na die berg waar Jesus hulle bestel het En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom, <coughs> verskoning, en met hulle gespreek en gesê: Aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het en kyk ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld amen geliefdes die derde gedeelte sal in behandeling geneem word in die prediking 'n afspraak 'n belangrike afspraak Een waarvan hulle vooraf gesê is, julle moet daar wees. Een wat hulle moes aanteken. Julle moet in Galilea wees. Julle moet op 'n plek wees waar ek gaan wees. Maar hierdie sou die laaste keer wees dat hulle by hierdie plek mekaar sou kry. Die disippels het nie eers geweet presies wat daar gaan gebeur nie. Alles het nog vir hulle ontvou soos 'n skooljaar waarin ons as skulire elke kwartaal maar moet voel wat gaan gebeur soos 'n sportbyeenkoms wat op pad is ons weet nie hoe gaan dit uitwerk nie wie gaan wen wie gaan verloor nie ons weet nie kinders julle weet dit baie goed maar ons beplan ons beplan ons weet wat volgende moet gebeur ons weet dit gaan dan gebeur maar hoe dit gaan lyk daardie dag daarvan is ons nie seker nie Daarvan moet ons nog seker maak. Maar die disippels glo ek het nie geweet presies wat hier gaan gebeur en die verrykende gevolge hiervan nie. Verrykend beteken hoe groot, hoe ver, hoe wyd dinge sal strek wat in hierdie paar verse staan. Die 12 disippels, ons weet nou al hoekom daar 12 disippels is. Hulle het begin as 12. Net vir siening, een van daardie disippels het Jesus verraai, sy naam was is Judas Iskariot. Na die kruisiging van Jesus kon hy nie met homself saamleef nie en het sy eie lewe geneem. Van daaro was hulle 11 disippels. Soos hier staan die 11, dan word bedoel daardie binnekring van disippels wat saam met Jesus was. En die 11 disippels het na Galilea gegaan nou die berg waar Jesus hulle bestel het die presiese plek waar hulle moes wees die afspraak geleentheid die datum is vas die adres is vas die plek waar hulle gereël het om mekaar te kry in Galilea toe hulle om sien sien ons weer twee groepe hulle het hom aanbid maar sommige het getwyfel waaroor of dit wel hy is ons weet van Thomas wat in Johannes met die tweede verskyning daar was maar by eerste verskyning gesê het as ek nie sien nie sal ek nie glo nie is dit dalk weer Thomas dit is onseker maar sommige was onseker of dit wel hy is ander het hom reeds aanbid en aanbidding In die raamwerk waarbinne hierdie disippels gewerk het, sou erkennes God en niemand anders. Deur Jesus begin soos met al die kere wat hy met hulle was. Jy sal onthou dat hy verskyn het in die binne in die vertrek wat gesluit was, het hy vir hulle gesê vrede vir julle. Die tweede keer het hy weer gesê vrede vir julle. Hierdie saak van vrede moes hulle kalm maak, moes hulle rustig maak en daarna het hy met hulle gepraat oor wie hy is. Wat sê hy nou vir hulle? Vers 18. Hy kom nader, praat met hulle en sê: "Aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde." Onmse gegee alle mag in die hemel en op aarde. Dan gee Hy hulle instruksie en as Hy klaar maak dan sê Hy vir hulle kyk, ek is met julle al die dae vers 20. Kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volle einde van die wêreld. Amen. Wat Jesus sê in die eerste plek het te doen met Hom en wie Hy is. So om tot die Nuwe Testamentiese briewe, begin altyd met die skrywer. En dit sê wie sy skrywer, aan wie sy skrywer verbind. En wat is die gesag van die skrywer? Jesus doen dieselfde. As hy sê aan my is gegee alle mag. En hoeveel mag word weggeneem in die woordjie alle? Niks nie. As Jesus sê Hy het almag in die hemel en op die aarde. Watter area word uitgesluit van sy mag? Geen. So die mag wat hy besit is algemeen oral. En dit sê net een ding. Hy is waarlik God. Wanneer sommige voor ombuig en om aanbid, is dit geoorloof wanneer as die koning wat hier op die berg is. Soos Moses van ouds in die teenwoordigheid van God op die berg saam met God verkeer het, is hierdie 'n moment wat net hulle kon beleef en niemand anders. Wat doen die Here as hy sê ek is met julle tot aan die volle einde van die wêreld? Ek is met julle hoe lank? Al die dae. Hoeveel dae? Al die dae. Hierdie klein woordjies wat in die skrif staan, alle al. Daar is niks wat uitgesluit word nie. Ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Hierdie is 'n voortsetting wat van wat Jesus hulle geleer het jy het gesê ek gaan van julle weg. Ek gaan van julle weg. Jy hoef nie te vrees nie. Moenie bang wees nie. Ek is met julle. Want die Gees, ek weet ek vir julle stuur, die Trooster sal met julle wees en met julle bly. En daarom as hy hier staan aan my is gegee almag en ek is met julle. Dan is dit die omhulsel van dit wat hy vir hulle gaan sê hy hou dit vas soos ons 'n goeie toebroodjie ken wat 'n snytjie bo en 'n snytjie onder het en binne is die lekker goed van daardie toebroodjie so die Here omsluit dit wat hy bedoel in sy mag in sy almag in sy beskerming wonne reis hy die disipels 'n opdrag gaan gee om uit te voer in afsiënbare toekoms. Verseker hulle van een belangrike saak en dis die eerste saak van hierdie gedeelte. God is in beheer van sy saak. Van julle saak. Van die saak van die Christus gesentreerde saak. Hy bly in beheer. Nou wat hy by hulle is, het hy reeds al die mag. Wanneer die dae verbyloop en verbyloop en verbyloop en geslag en geslag gaan verby, is daar 'n datum en 'n tyd wat aandui, nou is dit klaar, dan is ons by die volëinding van die wêreld. In daardie ganse tyd is Christus teenwoordig. In daardie ganse tyd is die opgestane Here Jesus koning en niemand anders. Wat sê hy vir hulle? Vers 19. Eerstel jy hulle gerus? Nee, eers maak hy met hulle 'n afspraak. In die tweede plek maak hy hulle gerus oor wie hy is as koning. Die afspraak was vas en seker en hy het dit nie gemis nie. Maak hy maak hom hulle seker dat hulle weet hy's God en dat hy hulle beskerm en dan sê hy vir hulle wat's volgende Wie is in beheer oor die kosmos? Wie is in beheer oor alles wat gebeur? Hy is. En niks gebeur sonder dat hy dit laat gebeur nie. Dis wat ons vertrou. Dis 'n geloofsake. Nou sê hy sy disipels: Gaan dan heen. Maak disipels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Die woord disipels kom 2 maal voor in hierdie kort gedeelte. Die 11 disippels het na Galilea gegaan. Wat beteken die woord disippel? Wat is 'n disippel? Ons lees in Matteus 11, Johannes het disippels gehad. Wat is 'n disippel? 'n Disippel is 'n volgeling. En 'n volgeling moet iemand volg. En dit is gewoonlik 'n leierfiguur wat gevolg word. Jy stap in die spore van daardie leier. En 'n disipel word verbind aan daardie leier. Wanneer Jesus sy disipels roep, ons lees dit in die evangelie beskrywings dat hy hulle kry waar hulle werk by die skuite by die plek waar vissermanne hulle self bevind. En hy sê vir hulle Volg my en hulle volg hom. Op daardie oomblik toe die disipel die rigting vat, want dis wat hy geword het van sy die een wat hy wil navolg, het hy daar die een se disipel geword. En dis 'n belangrike beginsel. Want as jy navolgens waardig is, sal jy mense agter jou laat aanbeweer is dit smart by die kinders of hulle sommige makliker volg. Sekere onderwysers meer geniet en graag luister wat hulle sê. Me kom hulle by die huis, veral in die laerskool en sê maar mamma, juffrou sê dis nie so nie. Dan het jou kind klaar die beginsel van navolgingskap In terme van onderrig gesnap. Want die onderwyseres wat die juffrou is, het gesê dis wat jy moet doen of dis wat dit beteken. En as mamma iets anders sê, wat as wat juffrou sê dan sal dit by die huis gehoor word. Want mamma sê so moet dit werk. Juffrou sê nee, dit moet so werk. Dis nou reg. Want die disipel wil graag loop waar hy ingeloop moet word. 'n Volgeling van 'n onderwyser is nie die beste voorbeeld nie. Maar as 'n beginsel van navolging en navolgingswaardigheid is iets wat ons reg deur optel, hoe makliker jy betroubaarheid en aansien en waarheid sien. Hoe makliker volg jy daardie spore. Jou eie beginsels word ook getoets. Wie jy gaan navolg en wie jy gaan vervolg, want dit is aan derkant daarvan, wie jy gaan wegdryf en wie jy gaan volg. Net wiese spore jy gaan loop? Want ons is mens. Ons soek altyd na sag En betroubaarheid is die eerste saak van leierskap. En wanneer jy wil weet hoekom word sekere mense gevolg? Toets navolgens waardigheid. Toets hoekom is iemand beweeg? In daardie beginsel word jy 'n dissipele. En dis hoe maklik dit is om agter 'n mens aan te loop teenoor Christus self. Want wanneer 'n mens se saak so groot word dat die persoonlikheid vir jou amper goddelik word, want dis die grootste wat jy ken. Dis die grootste wat jy ken. Die grootste wat jy wil ken. Dan kan jy hulle volg en agter hulle aanloop. Dis ook navolging soos wat disippels maak. Dis 'n disipel. Dis die beginsel van disippelskap. En die Christelike kerk het met die groote saak hiervan te doen. As Paulus skryf op verskeie plekke, al wat ek het om te verkondig is Christus en hom alleen wil ek ken. Hom alleen wil ek volg. Hom alleen wil ek hê julle moet volg. Dan word disipelskap gebring in die lyn van wie Jesus is. En daardie lyn van beginsel is wat van groot belang is in die kerk van Jesus Christus. As 12 disipels bymekaar kom op opdrag van die Here Jesus, dan word hulle gestuur. Hy sê hulle gaan dan heen, maak disipels van al die nasies. Eerste sib opdrag. Van hierdie groot opdrag is daar drie komponente. Die eerste komponent is maak disippels. Hoe maak jy 'n disipel? Jy vertel vir iemand ons stap op 'n pad en dit is belangrik ons ken paai, ons ken ook ons eie dorp se paai, ons ken ander paai ook. Alle paai is nie ewe goed om op te wees nie. As jy met jou voertuig ry en jy kan nie hier ry nie, dan sê jy is daar nie 'n ander pad wat ons kan ry nie. As ek moet ry met my fiets en ek kan nie op hierdie fietspad bly nie en hulle sê ons het nie ander roetes wat ons eerder kan ry nie. Ons kom agter hoe die pad lyk en hoe dit vir ons voel. 'n Disipel moet op 'n pad wees. As die Here Jesus sê gaan maak disipels van al die nasies. Daar's weer die ongemaklike woordjie al. As die Here Jesus sê gaan maak disippels, dan sê hy gaan maak volgelinge. Van wie? Hierdie is disippels van Christus Jesus. As jy hulle disippels moet maak, moet jy hulle maak van wie? Van Christus Jesus. Hoe maak ek 'n disippel van Christus Jesus? In my gesprek en kyk maar na die gesprekke van die apostels in Handelinge. Die gesprek het gegaan oor Jesus, wie hy is, wat hy gedoen het vir jou. Hom moet jy navolg. Ons stap reeds agter hom aan. Jy kan ook vir my volg. Ek stap op die pad wat hy ons gewys het. Die disipel stap dus saam met ander disipels agter die een aan wat ons navolg. Ons volg Jesus, die Christus. Wanneer ons Jesus die Christus volg, maak ons disipels deur ander te wys dis die pad wat ons moet stap dis die taak van die leraar, oudelings diaken lidmaat. Dis almal se werk. Ek begin met my kinders praat oor die Bybel want ek sê vir hulle dis die pad wat ek stap. Of ek weier om met my kinders te praat oor die Bybel en ek praat met hulle oor allerlei ander dinge en ek wys hulle is die pad wat ek gaan stap, want dis die pad wat hulle gaan stap. Ek maak dis disipels van my eie kinders op pad na die pad wat ek loop. My kinders kyk wat ek doen. Hulle vra nie wat ek sê nie. Die kinders kyk wat ek doen. Hulle vra nie wat ek sê nie. Be stadium vra hulle en wil graag meer weet. Maar dis nie die begin nie. Disiplineskap op kindervlak is doen wat jy moet doen om op hierdie pad te bly. Wys my kind hoe dit lyk om op hierdie pad te wees. Later van tyd kan ons met mekaar praat oor hoe hierdie pad lyk. Al die nasies deur het ons gespaar. As 'n volk moet 'n bepaalde taal en 'n bepaalde kultuur. So het hy ander tale, volke en kulture gegee met 'n baie spesifieke doel om hom te ontmoet. En wanneer ons in die skoene van 'n Samaritaan moet wees, wanneer iemand voor my lê waarvan ek eintlik nie gewoonlik nie iets goeds voor het nie, Maar vandag leer amper dood. Dan doen ek vandag iets vir hom uit liefde vir God. Die een wat ek dien. En ek wees 'n Samaritaan vir daardie Jood wat ek ook is in daardie gelykenis. Ek is 'n Samaritaan. En ek dien een wat nie deel is van my volk nie. Net sover as wat dit nodig is dat hy hoop het, hoop vind in die Here kan dien. Is genoeg vandag vir die evangelisasie om op, op pad te bring en sê die Here het jou versorg. Dien hom. Dit sou genoeg gewees het om daardie stukkie evangelisasie te kon bedien. Hy het Samaritaan gebly. Hy is huis toe. Ons lees van hom nie weer. Maar 'n priester en 'n leviet uit sy eie volk het hom verag en gelaat vir dood. En nie verstaan wat dit is om te wees nie. Helaat nagelaat om disipelskap uit te voer. Watter pad stap jy, priester? Watter pad stap jy, leviet? kon gevra word. 'n ander ding van wat Christus vertel. Gaan dan heen. En dit beteken jy word nou gestuur, disipel, jy wat agter my aanloop, ek stuur jou nou, word 'n gestuurde. En dit is die betekenis van die woord apostel. Die woordjie apostel beteken gestuurde. Disipel beteken volgeling. Die rigting verander nou. Jy stap agter Christus aan. Jy word nou gestuur om te sê volg hom. Hulle kry nou 'n nuwe werk. Hulle kry nou nuwe rigting. Hulle kry nou nuwe hoop, vastigheid. Gaan dan heen, maak disipels van al die nasies. Tweedens, doop hulle. Beteken bedien die sakrament van die bloedverbond van Christus aan hulle. Jy word 'n disipel, 'n volgeling van Jesus. Wie moet jy volg? Jesus, die Christus. Jy moet hom volg. Hoe? Ontmoet ek hom? Hierdie evangelie. Hoe word ek ingelei van in hierdie verbintenis met Christus? Jy word gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. In die Drie-enige God ontvang jy die Christelike doop. Later in Handelinge lees ons 'n geval waar iemand net die doop van Johannes ontvang het, Johannes die doper. 'n bekeringsdoop en hy word weer gedoop omdat hy nie die bedoop van Christus ontvang het nie. 'n Nuwe bedeling het begin. Die Christelike doop is die verbintenis aan Christus. Deur sy bloed is jy aan hom verbind. Nou dat ek jou 'n volgeling gemaak het, in Christus, en jy nuut tot die geloof toegetree het en die doop ontvang het, Nou moet ek jou nie los nie. Want al wat 'n dissippel reg kry, is om te loop waar hy die pad kan sien, waar hy weet waar die pad is. Leer hulle. Derde onderafdeling van vers 19. Leer hulle om alles te onthou wat ek julle beveel het. Leer hulle om alles te onthou wat ek julle beveel het. Ek roep jou tot dissipelskap. Hier is die een wat jy volg, hier is die pad. Word ingelei deur die doop, jy's verbind aan Christus. Ek leer jou wat ek by Hom geleer het. En daarom praat ons van die leer van die apostels, die apostoliese leer. Dis wat ons verkondig. Alles wat Christus aan sy apostels geleer het, dit verkondig ek vandag aan julle. Dit het nie opgehou nie. Dit het nie opgehou nie. Ons verkondig vandag nog steeds wat aan die woord van God staan. Geskrywe deur diensknegte. Dit wat onderrig word, veral die briewe wat die apostels geskryf het. Dit verkondig ons aan julle. Want as jy die pad verloor, 'n skoepiepad, dit trek my aandag af en dit gebeur met elke disipel. Jy gaan van die pad af, jy kom agter dit raak nou moeilik om op die pad te bly, maar jy ry net maar hier want dis waar jou aandag nou is. En dan moet iemand jou net kom neem en sê die pad is hierdie kant toe. Kan jy nog onthou? Kan jy nog onthou waar dit is. Ehm um, O oh ja. Ja, kan. So, hoe het ek hier gekom? Hoe het ek op hierdie pad beland? Hoe het ek hierdie rigting ingevaar? Ek het nie eers die borde gesien nie. Ja, die pad het nogal moeilik gery. Dankie dat jy moeite gemaak het om hier te kom staan. Want ek weet nie vir eers ek nog op hierdie pad sou kon uithou nie. En dit is soms nodig om dan te help want dat ons pad bystand nodig, dan moet ons kyk of ons hierdie kar kan omdraai. Dalk moet ons hom wegsleep. Nou het ons 'n span nodig om terug te kom. En dis die werk van die kerk van Christus vandag nog om die evangelie te hoor te gaan verkondig het te sê daar is 'n beter pad volg vir Christus stap saam met my dis die pad waarop ek stap volg my want ek volg hom en as jy sien ek gaan van die pad af help my om hom te vind Kyk na die sakramente en hoor waarvoor dit staan. Dit staan vir Christus. Die sakrament wys na die water. Die doop sakrament wys na die water, die afwassing van Christus. Kyk na die water. Wie is dit? Dis Christus. Ek is 'n disipel van Christus. En daarom Elke keer wanneer ek onderrig hoor is dit 'n manier om te sê hoe lyk die pad? Hoe lyk ons pad? Hoe lyk my tree? Hoe voel dit op hierdie pad waar ek is? Is ek nog op die regte pad? En dan daai bemoediging van die tweede punt. Ek is met jou. Ek is met julle. Al die dae daar sal nie een beerdkragdag wees nie. Daar sal nie een afdag wees nie. Daar sal nie een dag wees waar die Here sê, weet jy wat, jy het nou so ver afgestap, ek gaan jou netemal los. Weet jy wat? Jy maak net moeite. Ek weet nie of ek jou nog op die lys moet hou nie. Dis nie hoe hy werk nie. Johannes 1:28 is ek jou geroep het om tot sy diens toe te tree sal jy nie uit sy hand geruk kan word nie. Weet, hy kan daar kom waar jy is. Daar sal hulp wees. Moenie daar verdwaal nie. Geloof die Here sal jou kom haal. Hou moed. Dis wat die disippels as apostels moes gaan doen. Dis wat die kerk van Jesus Christus na die apostels nog steeds doen. Hoor die stem, verkondig die stem en laat ons disipels maak waar ons is en wys waarheen ons gaan. In Sagaria staan daar geskrywe: Daar sal 'n tyd in die dag kom wat hulle sê ons wil saam met julle gaan. Ons wil saam met julle gaan na julle God toe. Dis die dag vir op ons hoor dis die dag waarop ons in haarie profesie hoop dat dit die pad is wat ons almal wil stap na Christus toe. Amen. Ons bid saam. O magtige en barmhartige God. Here, wat 'n voorreg om te kan weet. Daar is geen pad wat nie deur U bepaal word nie. En daar is geen terugkeer wat nie binne U wil is. Nie. Alles lê in u hand en by u alleen is daar hoop. Dankie dat ons oud en jonk kan weet ons het die paaie bewandel. Die woorde van die digter Ek ken elke afdraaipaadjie. Ek het selfs verdwaal. in waarheid die lied sing is dit 'n getuienis van waar ons baie maal is Here ons verdwaal maklik wys ons die weg terug laat ons ook tot diens wees vir ander wat die pad soek aan ure eer in Jesus naam amen